Hy loves kyk. Ek gaan van die naweek weg. So ding gaan jy by my huis kom slaap nie. Maar as jy hier kom, moet nie my kos te lees af wat ek hier in die huis kies. Ek gaan goed foto's vat van die goed wat ek hier die hoa. Ek gaan nou kom. Hai, gaan jy hier kom krap as die deep fridge die? Jy sien jy baie vlees hier en is niet genoeg voor ons as ek terugkom. Maar as ek jy is nie, haal jy my kas en dan steel jy allerlei klompe droe blikkies. Blikkies vis en swante. Moet nie kom slaapie. As hy slaap, na jy klaar het gedoen het, dan gaan hy moog as ek ken my man. Dan slaap hy. En as hy slaap, dan staan jy op en pak jou sak vol. Terwijl hy nog slaap. En ek weet hy gaan dronk wees, hy gaan diep. Ek weet, ek moet nog gaan nie, die mense nie, kom maar, dit is so, gaan nie join my huis, en moet nie vergeet nie, moet nie my kind se bed of aan my bed mors nie. Ek kom, gaan nie jou, pak al die kos in die kas in, so dat as ek terugkom aan my mama, my geld gee, bye.